Right, Lamb Champs 2026 gaan oor meer as net die lam. Dit gaan oor die gemeenskap wat die boere ondersteun. Nou een van die ondersteuners hierdie jaar, elke jaar sover, Case IH. Ja, dis welkom asseblief. Dit is werklik waar 'n handelsmerk wat fokus op families, wat fokus op gemeenskap bou. Ek praat bietjie met Amanda. Ek gaan by haar hoor wat beteken dit vir hulle om deel te vorm van die Lamb Champs inisiatief. Middag Amanda, hoe gaan dit? Hallo julle, welkom hier by Keis. Ek hoop julle almal voel tuis hier so by Keis. Ja, sy. Sê my bietjie Amanda, wat beteken dit vir julle as Keis om deel te vorm van die Lamb Champs inisiatief? Nie net die dag nie, die hele inisiatief. Ja nee, dankie. So vir ons is dit baie baie belangrik. Ek meen ons stap al so lank pad saam met SAI en dit is vir ons baie belangrik om betrokke te wees met inisiatiewe soos Lamb Champs. Ek meen veral met die jaar wat die boere al agter hulle rug gehad het. Dit is vir ons soveel te meer belangrik om betrokke te wees, om hier te wees vir die gemeenskap en ja, natuurlik ons handelsmerk Keis. Ek meen vra enigiemand. Ons is bekend vir tuis met Keis. Ons is gesellig, ons nooi mense om te kom kuier. Dis waar dit vir ons gaan, is die gemeenskap. Dis eintlik dit is vir ons, sou ek sê, die belangrikste omtrent. Nou sê my, ons is nou vandag hierso by Harlequin se sportvelde. Wat kan die mense verwag by die Keisstalletjie? Dis altyd 'n fees hierso. Wat het julle vir die mense? Hoor, hier is wat julle kan hoor, hier is 'n lekker fees hier agter aan die gang. Ons het speletjies soos altyd vir die kinders, vir die groot mense. Dit is lekker opwindend. Ons het 'n trekker hierso. So vir die van die ouens wat nou nog nooit 'n trekker van tevore gesien het, hier is jou kans. Ons het 'n lekker fanshop, 'n nuwe fanshop trailertjie. Dit ons lekker nuwe goedertjies. Daarso is nuwe baadjies, sal ek sê, vir die dames wat regtig baie nice is. Ek sê kom maak 'n draai. En ja, ons is hier om gesellig te wees. Ons is hier om te gesels met julle om ja, kom kuier by ons. Ek kom voel tuis met Keis. Amanda, my laaste vraag aan jou voordat jy daar moet verder gaan werk. Wat sien jy uit vir die dag? Wat sien jy uit vir Lamb Champs Pretoria? Ek sien uit letterlik vir daai wat jy hoor in die agtergrond. Dit is waarvoor ek uitsien. Dit is my so lekker om die families hier so te sien, die klein kindertjies wat speel, die mammas, die pappas wat klere koop vir die kinders, wat hulle self klere koop, en dit is net lekker om bietjie te gesels met die mense en hulle stories te hoor. Dit is waaroor vandag gaan. Dit is my wen vir die dag. Daar sê Amanda, ek gaan nie te veel van jou tyd steel nie. Kom ons gaan geniet hierdie fees. Dankie hoor, bye. Right, dit was Amanda hier van Keis. Sy het vir julle vertel wat beteken dit vir hulle as Keis om deel te vorm van hierdie wonderlike inisiatief. Hulle is, soos hulle gesê het, 'n handelsmerk wat staan vir gemeenskap, groei en ondersteuning vir die boere. So, as jy belangstel om deel te vorm van hierdie wonderlike inisiatief, kom hier so uit by Lamb Champs. Gaan na die volgende Lamb Champs toe as jy nie in Pretoria is nie. Daar's een in Bloemfontein en daar's een in die Boland, sommer op braaidag om dit net soveel meer spesiaal te maak. As jy kan, kom vandag hier uit. Dis werklik waar. Soos hy gesê het, die fees loop hoog hierso. Is net lekker. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.